Ons lees die oordeenking vir 8 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Here, onse Here. Ons teksvers kom uit Psalm 8 vers 2. O Here, onse Here, hoe heerlik is U naam op die ganse aarde, U wat U majesteit gelê het op die hemele. Dan ook Jesaja 12 vers 2. Ja, God is my heil. Ek sal vertrou en nie vrees nie. Want die Here, Here is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. In die psalms word deurgaans die twee name van God gebruik, naamlik Elohim en Yahweh. Elohim verwys na die skepper van die heelal. Hy is soewerein en oppermagtig, die absoluut verhewe God. Ver verwyderd van ons. Daar is niemand soos hy nie. Hy besluit en dit gebeur. En ons begryp niks daarvan nie. Ons kan maar net saam met Paulus in Romeine 11 uitroep: O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele. Hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Dit is Elohim, die skepper God, uit wie, deur wie en tot wie alles bestaan. Die naam Yahweh dra gevoel van intimiteit met God oor. Dit is die naam wat Dawid meestal in sy psalms vir die Here gebruik. Vir hom is Yahweh 'n persoonlike God, sy vriend, sy metgesel. Daarom begin en eindig Dawid sy psalms gewoonlik met hierdie intieme aanspreekvorm. Dis asof hy sy innige verbondenheid met sy Here elke keer wil bevestig. Hy wil daardeur ook vir ons wat sy psalms lees daaraan herinner dat God nie 'n veraf onbetrokke God is wat eenkant staan en toekyk nie. Nee, hy is elke dag aktief betrokke by elke lewensomstandigheid, klein en groot. Dankie Here dat ek U kan ken as oppermagtig en verhewe, maar ook as sorgsaam en koesterend. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.